Welkom by hierdie oorsig. Hoe skep mens nou eintlik daardie veilige, aanvaardende tuiste vir jou kinders? Kom ons kyk. Is jou gesin werklik 'n veilige hawe, 'n plek waar jou kinders net absoluut voel hulle behoort? Jy sien, ons word gebore met 'n oeroue dryfveer om aan 'n veilige groep te behoort. Dis basiese oorlewing. En raai wat? Ons brein verwerk sosiale uitsluiting presies dieselfde as tasbare fisiese pyn. Letterlik dieselfde. Maar by die huis gebeur hierdie verwerping dikwels heeltemal per ongeluk, sommer net weens ons gejaagde lewens. Daai gejaagde nie nou nie, ek kook, voel vir 'n klein kindjie soos 'n absolute verwoestende verwerping. So, die plan hier: leer jou kind stelselmatig om te onderskei tussen daai seergemaakte gevoelens en jou onskuldige bedoelings. Dan is daar iets donkerder, die opsetlike giftige patroon van konstante afbreking. Dit wil ons ten alle koste vermy. As jy aanhoudend sê, "Hoekom is jy nie soos jou sussie nie?" kweek jy dadelik 'n diep gevoel van uitsluiting. Daardie spottery veroorsaak 'n bose kringloop. Eers afsondering, dan aggressie en uiteindelik lei dit tot nog dieper verwerping. Kom ons kyk na 'n baie ou, tragiese storie uit die geskiedenis wat ons waarsku teen openlike voortrekkery. Deur net vir Josef 'n spesiale baadjie te gee, het sy pa vernietigende, lewensgevaarlike jaloesie onder die broers ontketen. Die groot les hier: as jy 'n binnekring en buitekring in jou eie gesin skep, soek jy vir moeilikheid. Goed, so hoe breek ons daai kettinge? Hoe bou ons nou eintlik vrye kommunikasie en ware aanvaarding? Dit beteken beslis nie almal stem altyd saam nie. Dit beteken eerder, jy kan jou opinie deel sonder vrees. Aan die einde van die dag moet jou kind weet, hierdie is my span en ek is 100% veilig. So, as daar konflik is, vra jouself, reageer ek nou op feite of is dit net my ou wonde? As jy 'n giftige patrone raak sien, is dit tyd vir aksie. Breek daai siklus deur gesonde, baie ferm grense te stel. Om af te sluit, watter ouerskapspatroon of grens gaan jy vandag verander vir 'n veiliger tuiste? Die keuse is joune.